Goeiemôre, ons kyk vandag na die laaste gedeelte van hierdie week se tema, verheerlik of verdwaal, 'n keuse vir die ewigheid. Ons het gister gesien dat Salomo, wie buiten Jesus as die wysste man in die Bybel bestempel word, dat hy tot die slotsom gekom het dat alles wat ons doen in hierdie wêreld, alles wat ons maak, alles wat ons bymekaar maak, alles wat ons doen met ons verstand, alles maar net te vergeefs is en 'n gejaag na wind, wat uiteindelik beteken dat dit geen impak sal hê in die ewigheid nie. En dit alles sal uiteindelik vergaan, soos ons ook gesien het. As ons kyk na vandag se gedeelte, en ons kyk dan in 1 Korintiërs 15 vers 58, skryf die apostel Paulus die volgende: Daarom, my geliefde broeders, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is. So al wat nie te vergeefs is nie, is dit wat ons in die Here doen. Al ons arbeid wat in die Here gedoen word, is nie te vergeefs nie. Dit is hoekom so belangrik is dat ons gelei word deur die Gees van die Here, sodat hy ons kan lei in die werke van geregtigheid, sodat ons saam met hom kan werk tot dit wat ewigheidswaarde dra. Sodat ons Skepper saam met ons werk, sal ons werk altyd te vergeefs wees. As ons nie saam met hom bou nie, sal dit alles vergaan. As ons saam met hom werk, sal ons werk staande bly en 'n ewigheidsimpak hê. Psalm 127 vers 1 tot 2 skryf Salomo self. Dit is nou nadat hy daar geskryf het hoe alles te vergeefs is. Hierso skryf: As die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daaraan bou. As die Here die stad nie bewaar nie, te vergeefs waak die wagter. Te vergeefs dat hulle vroeg opstaan, laat opbly, brood van smarte eet. Net so goed gee hy dit aan sy beminde in die slaap. So ons sien die Here kan vir ons al daai goed wat ons dink dat tot ons voordeel is, kan die Here vir ons net so gee terwyl ons slaap. Kan hy aan ons openbarings gee wat vir ons net soveel gaan beteken as ons beste werke. Dit is belangrik dat ons die beminde van die Here is, dat ons sy kinders is, dat ons deur sy Heilige Gees gelei word en dat hy ons handewerk seën. As hy ons hande in die werk nie seën nie, sal dit alles te vergeefs wees. Dit is ook so belangrik, meer belangrik as die beste werk wat ons kan doen, is ons verhouding met die Here. Meer belangrik as die grootste ding wat ek kan bou, die grootste huis wat ek kan bou, die grootste besigheid wat ek op die been kan bring. Groter as dit is my verhouding met die Here, want dit gaan meer beteken in die ewigheid as wat die beste werk is wat ek uit myself uit gaan doen. Dit is belangriker om van God te hoor as wat dit is om self te arbeid om kennis te verkry. Dit beteken nie dat nie na kennis moet soek nie. Dit beteken nie dat ons wysheid moet soek nie, maar ons moet besef dat ons verhouding met ons Skepper is van groter belang. Al die wysheid wat ons bekom, al die kennis wat ons bekom, gaan maar net tot tydelike nut wees as ons nie saam met die Here bou nie. Ons moet die Here vandag vra: Here, help ons om saam met U te bou. Al die dinge wat ons gedoen het, Here, help ons dat dit 'n ewigheidsimpak sal hê. Wys ons die dinge wat ons doen wat nie 'n ewigheidsimpak hê nie. Here, kom woon in ons hart. Help ons om te weet wat U wil is in elke opsig van ons lewe, in ons daaglikse werk, in ons geestelike bediening, in ons familie, in ons vriendskap, in elke deel van ons lewe. Wat is dit wat ek doen wat nie 'n ewigheidsimpak het nie? Help my om saam met die Here te werk sodat ek 'n ewigheidsimpak sal hê en nie net 'n tydelike impak. Dit is waarvoor die Here ons geroep het. Hy het ons geroep tot die ewige lewe. Die dag as ons oë toemaak op hierdie aarde, dan hou ons werk nie op nie. Hy wil nog steeds sê, wanneer in die hiernamaals wil hy hê dat ons saam met hom in die ewigheid sal gaan. As ons saam met hom in die ewigheid ingaan, gaan ons werk nie ophou nie. Ons gaan nog steeds saam met hom werk. Ons gaan hom nog steeds verheerlik. Daar's ons net twee klasse mense. Die enigste twee klasse mense wat daar is in hierdie wêreld. Nie net in hierdie wêreld nie, maar ook in die bonatuurlike, as ons daar deur Openbaring gaan lees. Sien ons, daar's net twee klasse wesens. Is die wesens wat God aanbid, die wese wat God verheerlik, die wesens wat God prys, of wat hom volg, wat luister na hom, wat hom sien as die oppermag, en die wat dit nie doen nie. Alleenlik die wat hom aanbid, is die wat uiteindelik die ewige lewe gaan hê. Alleenlik die wat hulle ten doel stel om hom te verheerlik, sal uiteindelik die ewige lewe bekom. Die duiwel
die antichrist, die dier, 'n valse profeet, al die mense wat gekies het om die werk van die dier te ontvang, almal wat gekies het om nie God te aanbid nie, almal van hulle sal uiteindelik in die poel van vuur gegooi word, en sal daarso wees in smarte vir ewig en vir altyd, en sal hulle werke tot niet gaan. Maar as ons saam met die Here werk, kan ons werke 'n ewigheidsnut hê, kan ons lewe 'n voordeel, nie net in hierdie tydelike bied nie, maar ook 'n ewigheidsvoordeel bied. Ons gebed is, Here, help ons om nie 'n tydelike gedagtegang te volg nie, maar om 'n ewige gedagtegang te volg, om dit te volg wat U behaag. Ons bid dit alles in die naam van Jesus. Amen.